'n Galvaniese sel bestaan uit die volgende halfselle. Watter stelling is waar terwyl die sel in werking is? Die korrekte antwoord is A. Koper word geoksideer. Tabel 4a, ons begin met twee reaksies. Die een begin met kloorgas en kloorione en die ander een met koper en koperkatione. A staan vir af, so ons soek die pyl af. Nou wat beteken dit? Ons begin met ander woorde met kloorgas wat gereduseer word tot klooranione, terwyl koper geoksideer word tot koperkatione. Tabel 4b. Ons het koper en koperkatione en ons het kloorgas en kloriedanione. B staan vir boontoe. Met ander woorde, die pyl moet boontoe wys. Ons begin met kloorgas. Dit word gereduseer tot kloriedanione en ons begin met koper wat geoksideer word tot koper 2+ katione. So ons kan sê dat die kloorhalfreaksie is die kathode en die koperhalfreaksie is die anode. So kom ons kyk na ons stellings. A, koper word geoksideer. Dis inderdaad korrek. Koper word geoksideer tot koperkatione. Dan B, kloriedanione word gereduseer. Dit is nie waar nie. Dit is die kloorgas wat gereduseer word. Dan C, kloorgas tree op as reduseermiddel. Dis nie waar nie. Die koper tree op as reduseermiddel en die kloorgas tree op as oksideermiddel. C is dus verkeerd. En dan D, koper tree as oksideermiddel op. Nee, koper word geoksideer, met ander woorde, dit tree op as reduseermiddel. Die korrekte antwoord is dus A.